Goed, julle maak asseblief julle Bybels oop by Lukas Evangelie beskrywing volgens Lukas en ons is nou by Lukas 14. En julle sal seker saam met my getuig soos ons deur Lukas beweeg, daar is geen vervelige oomblik nie, want dit is die Here wat deur sy woord ons op ons tone hou. Dit is die woord van die Here wat lewendig is. Dit is die woord van die Here wat met ons sondige harte konstant praat en ons oë rig op ons Here Jesus. Nou ons staan vanoggend stil by verse 1, eintlik verse 7 tot 11. Ons het laasweek gekyk na verse 1 tot 6, maar ek gaan vanaf vers 1 lees, waar ons kyk spesifiek na vers 7 tot 11. So kom ek lees vir ons Lukas 14 vanaf vers 1. En toe hy, dis nou Jesus in die huis van een van die owerstes van die Fariseërs gegaan het om brood te eet op die Sabbat, het hulle hom in die oog gehou. En daar was voor hom 'n man wat die water gehad het. En Jesus het gespreek en aan die wetgeleerdes en Fariseërs gesê: "Is dit geoorloof om op die Sabbat te genees?" Maar hulle het stil gebly. Toe neem hy hom en maak hom gesond en laat hom gaan. En hy antwoord en sê vir hulle: "Wie van julle se esel of os sal in 'n put val, wat dit nie dadelik op die Sabbatdag sal uittrek nie?" En hulle kon hom daarop nie antwoord nie. En toe hy merk hoe hulle die voorste plekke uitkies, vertel hy aan die genooides 'n gelykenis en sê vir hulle: "Wanneer jy deur iemand na 'n bruilof uitgenooi is, moenie die voorste plek inneem nie, ingeval daar nie miskien een wat waardiger is as jy deur hom uitgenooi is nie. En hy wat jou en hom genooi het, kom en vir jou sê, maak plek vir hierdie man, dan sal jy met skaamte die agterste plek begin inneem. Maar wanneer jy genooi is, gaan en neem die agterste plek in, sodat wanneer hy kom wat jou genooi het, hy vir jou kan sê, vriend, gaan hoër op, dan sal jy eer hê voor die wat saam met jou aan tafel is. Want elkeen wat homself verhoog, sal verneder word, en wat homself verneder, sal verhoog word." Jesus is nog steeds by daardie maaltyd waarna toe hy uitgenooi is. En dit op die Sabbat. Hy is uitgenooi na 'n belangrike ete. Dit is die owerste van die Fariseërs wat daardie maaltyd gehuisves het. Jesus was 'n gas daar. En sommer met die eerste tree in hierdie huis in, eerste oomblikke in hierdie huis in, het Jesus alreeds die mense baie ongemaklik gemaak deur hulle harte te ontbloot toe hulle vir hom 'n probeerde lokval stel om hom uit te vang. Want natuurlik wou hulle hom betrap om sekere mensgemaakte gebooie te oortree. Want volgens die Fariseërs se siening, en mens lei dit nogal duidelik af uit hierdie gedeelte en die vorige gedeeltes, dat hulle sou gesê het dat jy mag nie iemand op die Sabbatdag genees nie. Jy mag iemand genees, maar nie op die Sabbatdag nie. En natuurlik wil hulle Jesus betrap dat Jesus nou een van hulle wette oortree sodat Jesus in die moeilikheid kom, want hulle wil Jesus uit die weg uitruim. Want Jesus laat hulle baie ongemaklik voel. Jesus ontbloot hulle harte en hulle het nie daarvan gehou nie. Maar Jesus het soos gewoonlik op sy meesterlike manier hierdie situasie van hierdie man wat aan water ly, 'n watergebrek gehad het, so dit lyk asof hierdie man se organe begin ingee het en hy het begin water opbou. Dit is 'n gevaarlike situasie. Hy kan heel moontlik naby aan die dood gewees het en Jesus het hierdie lokval gesien natuurlik, maar Jesus is barmhartig en hy het hierdie situasie so omgedraai dat hy uiteindelik die Fariseërs se onbarmhartigheid uitgewys het. Hy het hulle koue en harde harte ontbloot. Want Jesus het vir hulle gewys dat hulle sou 'n dier op die Sabbat help, maar nie 'n mens
wat in lewensgevaar verkeer nie. Hulle harte het gemaak dat hulle mense minder as diere sien. Dis die implikasie. Dis die implikasie van harde harte. Later gee jy meer om oor diere as oor mense. Dit is wat ons ook baie keer in baie gevalle vandag self sien, waar mense meer omgee oor hulle troeteldiere as oor mense. Maar Jesus is barmhartig en hy het hierdie persoon op die Sabbat genees, want die wet was nie bedoel om die genesing van die lydende mensdom te verhoed nie. Die Seun van God het na hierdie aarde toe gekom en medelee gehad met 'n man wat ly, en omdat hy die mag gehad het om hom te genees en sy mag en genade daardeur wou wys, het hy daardie man genees. Maar die groot kuier daar by die Fariseërs se huis het nog nie aan die einde gekom nie. Dit is nog nie die begin. Trouwens, die genooides was nog besig om in te kom, om aan tafel te gaan sit, of aan die maaltyd te gaan sit. Jesus het eers met die Fariseërs gepraat, want dit was hulle wat vir hom die lokval gestel het, en dis die Fariseërs wie se harte hy dan ook ontbloot het, en die wetgeleerdes saam met hulle. Maar Jesus het eers met hulle gepraat, en toe het hy sy aandag gefokus weg van die Fariseërs af, of spesifiek na die Fariseërs, maar na die algemeen toe, na al die genooides. Want toe die gaste hulle plek begin inneem, praat hy daar met die mense wat nou vir die maaltyd aansit. En hy sê daar, en toe hy merk hoe hulle die voorste plekke uitkies, dis nou die genooides, vertel hy aan die genooides 'n gelykenis, en hy sê vir hulle. Nou julle moet weet, Jesus het al voorheen opgemerk dat die Fariseërs wou die voorste plekke in die sinagoges hê. Hulle wou in aansien wees, want as jy voor sit, dan sien al die mense jou. As jy voor sit, dan kom jy voor as belangrik. Jesus het dit in Lukas 11 vers 43 geïdentifiseer, en hy het vir hulle gesê, en hy het daar ook 'n wee-uitspraak oor die Fariseërs gegee, dat hulle daar die eerste plek wil hê, daar die voorste plek, en die sinagoges wil hê. Nou, in hierdie situasie is Jesus in die huis van die owerste van die Fariseërs, en hy sien nou hoe al hierdie mense besig is om in te kom, en hulle wil die beste plek in hierdie huis kry. En dan kan mens nou vra, wat is hierdie beste plek? Want die teks sê nie vir ons presies wat is die beste plek nie. Maar ons kan aflei, uit die res van hierdie teksgedeelte, die beste plek is om eer te kry. Die beste plek sal wees om raak gesien te word. Die beste plek sal wees om die belangrikste te lyk. Dit is wat dit sal beteken om die beste plek te kry. Dis die plek van eer, dis die plek waar jy raak gesien gaan word. Vir Jesus het by die gaste opgemerk dat ander mense se perspektief oor hulle vir hulle baie belangrik was. Hierdie mense, hierdie genooides, het 'n vrees vir mense gehad. Mense se opinie van hulle was vir hulle baie belangrik. Wat mense van hulle gedink het voorop in hulle gedagtes gestaan. Dit was vir hulle baie belangrik. En hulle het hard daarvoor gewerk, want jy kan jouself nou in daai situasie indink, hulle kies hierdie plekke uit. Jy kan duidelik sien, hierdie mense is besig om plekke uit te kies, om strategies in hierdie huis in te beweeg, sodat hulle die beste plek kan kry. Hulle gaan praat miskien doelbewus met 'n belangrike persoon, sodat hulle doelbewus by daardie stoel kan uitkom, waar hulle wil gaan sit. So dis baie strategies, hulle werk hard hiervoor. Dis baie moeite om so te werk te gaan. Die punt is maar net, hierdie genooides was selfsugtig geweest, want hulle ten koste van ander wou hulle meer raak gesien word.
En daar is miskien iemand anders wat daar kon gaan sit het, maar hulle wil daar sit sodat hulle raak gesien sal word. En dit is wat selfsugtigheid is. Dit beteken dat jy optree ten koste van ander. So is nie verkeerd om byvoorbeeld goed in jou besigheid te doen of die beste te wees in jou besigheid of in jou werk. Dit is nie sleg om na te streef om werklik goed te wees in wat jy doen nie. Maar as dit is ten koste van ander mense, doelbewus en daardie belangrikheid van jouself te vermeerder ten koste van ander, want dan is jy besig om iemand anders te minder te maak of te verkleineer, dan is dit selfsugtigheid. Jy gun nie ander mense 'n goeie plek nie, sodat jy bevoordeel kan word. Dit is selfsugtigheid. Mense wat vol is van selfgeregtigheid, selfgerigtheid, sal altyd daarop ingestel wees om die beste plek in die huis, by die werk, in die politiek te kry. En hierdie verskynsel vind ons daagliks, waar mense op mekaar trap om voor te kom. Mense selfs maak dat mense in die werksplek teen mekaar veg, sodat hulle deurskinder, valse gerugte selfs, sodat hulle vooruit kan kom. Nou natuurlik sien ons dit in die wêreld, maar ons sien dit ook by onsself, want ons is ook selfsugtig, en hierdie is 'n natuurlike vorm van sondige hoogmoed. Dit is eintlik sondige hoogmoed, want ek wil bo ander mense staan, ek lewe net vir myself. Dit kan die vorm aanneem van ek is bly as 'n mededinger in die besigheid of by die werk skade ly of swaar kry. So jy is eintlik besig om bly te wees as ander mense slegter doen deur beproewinge waardeur hulle gaan. Of as ek my eie prestasies by mense oordryf, dan stel ek myself mos voorop, dan is ek besig om hoogmoedig te wees. Of as ek bitter is, wanneer ek nie 'n posisie kry nie, as ek bitter is, as ek nie kry wat ek wil kry in die huis nie, dan is ek besig met hierdie selfsugtigheid. As ek nie daardie spesifieke plek by die tafel kry, waar die mense gaan sit nie, en ek ongelukkig is daaroor, of ek daaroor stry, dan is ek besig met hierdie selfsugtigheid, hierdie sondige hoogmoed. Of as ek nie die hoeveelheid wins kry wat ek kry nie, en ek is hartseer daaroor, of ek kry nie die hoeveelheid aanprysing wat ek dink ek moet kry nie, of wat ek dink ek verdien nie, of as ek nie van my tyd of my geld aan ander mense wil afstaan, as ek nie iets daaruit gaan kry nie, dan is ons besig met hierdie selfsugtige selfgerigtheid. Maar Jesus aan die ander kant leer en hy wys die dwaasheid van selfsug. En hy doen dit deur 'n gelykenis. En ons het dit daar gelees in vers 8, julle kan kyk daar in julle Bybels. Vers 8 sê, wanneer jy deur iemand na 'n bruilof uitgenooi is, moenie die voorste plek inneem nie, in geval daar nie miskien een wat waardiger is as jy deur hom uitgenooi is nie. En hy wat jou en hom uitgenooi het, kom en vir jou sê, maak plek vir hierdie man, dan sal jy met skaamte die agterste plek begin inneem. En onthou, Jesus vertel hierdie gelykenis, want dit is 'n waarheid. As jy net daar aankom by die trou, en jy gaan sit sommer net daar by die bruidspaar se stoel, en dan gaan iemand op 'n stadium vir jou sê, maar jy kan nie daar sit nie, jy moet op 'n ander plek gaan sit, en dan gaan jy, veral nou as almal nou klaar gesit het, en jy sit daar voor, dan gaan iemand na jou toe moet gaan, en jy gaan dan moet opstaan en op 'n ander plek gaan sit. Dit gaan nie goed lyk nie. Jy gaan skaam kry. So Jesus wil deur hierdie gelykenis vertel, die uiteinde van selfsug, die uiteinde van selfgerigtheid, is skaamte. En Jesus wys dit so mooi deur voorbeelde. Met ander woorde, wat Jesus sê, moenie te veel van jouself dink nie, moenie jou eie eer soek nie, moenie die beste plek aan tafel soek nie, want jy sal verneder word. En Spreuke 25 vers 6 tot 7
praat so mooi daarvan. Pronk nie voor die koning nie en staan nie op die plek van die grootes nie. Want dit is beter dat vir jou gesê word, kom hierheen, as dat jy verneder word voor 'n edele wat jou oë gesien het. En onthou Spreuke, noem ek hier 'n voorbeeld, maar dit wys na 'n geestelike waarheid. En uiteindelik is dit voor die groot koning, waar almal gaan moet verskyn. En dan gaan jy verneder word, as daar hierdie selfgerigtheid is. Mense wat aandag verwag of verering vereis, sal uiteindelik nie die eer kry waarna hulle smag nie, maar hulle sal op hulle regmatige plek gesit word. Maar wanneer jy genooi is, sê vers 10, gaan en neem die agterste plek in, sodat wanneer hy kom wat jou genooi het, hy vir jou kan sê, vriend, gaan hoor op, dan sal jy eer hê voor die wat saam met jou aan tafel is. Julle sien hierdie tipe ommekeer wat Jesus hier verduidelik, is een van die belangrikste beginsels van God se geregtigheid en barmhartigheid. Die wat eerste is, sal laaste wees, en die wat laaste is, sal eerste wees. Dit is die koninkryks logika. Dis hoe dit werk. Jesus wil ons nie net deur die gelykenis leer, en dit is ook belangrik, hy wil ons nie net deur hierdie gelykenis leer om ons bruilofsetiket te verander nie, of om uiteindelik wêreldwys te wees nie. Dis nie wat Jesus ook hier probeer doen nie, en ons moenie in daai lokval trap nie. Wat Jesus hier wil wys is, hy wil wys hoe hy in die oordeel en in verlossing werk. Dis baie belangrik. Onthou, as Jesus gelykenisse vertel dit 'n geestelike waarheid. Dis nie 'n praktiese wysheid nie. Ons sien deur praktiese wysheid, sien ons dat die Here het in Spreuke byvoorbeeld noem en in die gelykenis, ons sien dit, ons ervaar dit in ons lewe, daardie praktiese wysheid wat Jesus dan hier so mooi wys, maar Jesus gebruik dit om dit vir ons in te skerp wat die geestelike waarheid is. En vers 11 sê dit, want elkeen wat homself verhoog, sal verneder word, en wat homself verneder, sal verhoog word. En hierdie wys op die toekoms, nê? Dit wys op die oordeel. Die wat hulle self verhoog, nou selfgerig lewe, vir hulle self lewe. Die wat op ander mense trap, net om voor te kom, hulle sal verneder word. En maar die wat homself verneder, sal verhoog word. Jy sien die wêreld en ons eie sondige harte. Ons moet nie dit onderskat nie. Dit is nie net die wêreld wat ons groot probleem is nie, is ook ons eie sondige harte. Leer dat ons onsself moet verhef bo ander mense. En selfs verhef bo God. Dit is wat gebeur het met Adam en Eva. Maar Jesus leer dat wanneer ons dit gaan doen, God ons sal verneder in die oordeelsdag. Hy sal ons hoogmoed verneder. En ons sien dit van Adam af tot vandag toe. Ons sien dit in individue en nasies. Laat ons sien hoe dit in Nebukadneser se geval gebeur het. Hoe dit in die geval van die Assiriërs, Perse, die Romeine, hoe al daardie ryke gekom het en gegaan het. En wat het die Here gedoen? Hy het daai hoogmoedigheid vernietig, hy het hulle verneder. En dit staan so duidelik in die skrif. Hy verneder die wat homself verhoog. En onthou, hierdie vernedering in die oordeelsdag beteken dat almal gaan hulle knieë voor Jesus buig. Die wat in rebellie is, of die wat verlos is. Almal gaan hulle knieë buig. Of jy dit nou wil doen, en of jy dit nie wil doen nie. En dit is wat Jesus hier sê. Hy sê, lewe selfgerig, stel jouself op, en jy gaan miskien doodgaan, en jy gaan dink jy is hoog, maar in die oordeelsdag sal jy verneder word, jy gaan die laagste wees. En as jy nie Jesus ken nie,
As jy nie in Jesus glo nie, dan gaan jy vir ewig in daardie hartseer situasie wees. En dit is waar ons die vernedering die duidelikste sien, is op die oordeelsdag. Natuurlik, die Here werk in tyd, en jy sien, soos met Nebukadneser en baie ander gevalle in die skrif, hoe die Here die mense in tyd verneder. Maar dit is net prentjies van die eintlike vernedering wat gaan kom, wanneer die Here die hoogmoediges gaan verneder. In Jakobus 4 vers 6 staan, God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Nou soos die plek by 'n bruilof nie afhang van 'n genooide persoon se aandring op 'n goeie plek nie. So hang jou plek in die koninkryk van God nie af van jou aandring op 'n plek of jou siening van jouself nie, maar dit hang af van die regverdige oordeel van die Here. Jy sien, watter regverdige oordeel sal God gee aan diegene wat dink dat hulle God se guns verdien? Hy sal hulle verneder vir hulle goddelose hoogmoed. Die enigste manier hoe jy 'n plek by Jesus se ewige bruilof kan kry, is slegs deur God se genade. Die enigste mense wat verhef sal word, is hulle wat hulle self voor God verneder in tyd. Nou, dis mense wat hulle eie sonde ken. Dit is wat vernedering beteken. Dit is mense wat sien hoe nietig hulle is, dat hulle eie harte ken en sien hoe hulle geneig is tot alle kwaad. So dis of nou vernedering en verhoging vir ewig, of dit is nou verhoging en vernedering vir ewig. Ons moet eers verneder word, voor ons verhoog word. Dit is die koninkryks logika. Vernedering, dan verhoging. Die man wat homself, die man wat sy eie hart werklik ken, wat werklik diep inkyk in sy hart, wat sy eie sonde ken en sien sy behoefte aan verlossing buite homself. Die man wat God en sy oneindige majesteit, sy volmaaktheid ken, wat besef hierdie is 'n heilige God wat geen sonde kan verdra nie. Die man wat, die persoon, die vrou wat daardie ken en wat Christus ken en die prys waarteen Christus hom verlos het, daardie persoon sal nooit 'n trotse persoon kan wees nie. Want jy begin by, jy is 'n wurm. Jy's niks. En dan kom jy by Christus uit. Hierdie persoon wat homself ken en wat weet hy het die verlosser nodig, hy sal homself soos Jakob onwaardig ag vir God se genade. Hy sal sê, soos in Genesis 32 vers 10, ek is te gering vir al die gunste, want jy kan nie glo dat die Here hierdie guns aan jou bewys nie. Hy sal van homself sê, soos Job, in Job 40 vers 4, kyk, ek is te gering. Hy sal soos Paulus uitroep, soos hy in 1 Timoteus 1 vers 15 sê, Christus Jesus het in die wêreld gekom om sondaars te red, van wie ek die vernaamste is. Ek is die vernaamste sondaar. Jy sien jouself as die grootste sondaar. Sien ons onsself as hierdie sondaars, sien ons onsself as hierdie hoogmoediges, wat net aan onsself dink. Dis sien, ons grootste vyand, een van die grootste vyande, ons grootste vyand is eintlik onsself. Want dit is onkunde van onsself in die werk van Christus. Dit is die uitstaande kenmerk van hoogmoed. Bid dat jy van daardie ellendige toestand verlos mag word.
Jy is waarlik wys as jy jouself ken. Hy wat homself ken, net eerlik is, sal niks van binne vind om homself trots te maak nie. Om in heerlikheid op te gaan, moet ons eers afgaan in nederigheid. Die slegste plek aan tafel is die beste plek aan tafel. Hierdie nederigheid is wat ons nodig het. En dit is net moontlik. Dis net moontlik hierdie nederigheid wanneer ons die nederigheid van die Seun van God raak sien. Want dit is die Seun van God, dink daaraan. Jy sien, selfs wanneer ons kyk na ons eie sonde, kan ons nie daar bly nie. Ons kan nie sê, wel ek het my eie sonde, ek moet kyk na wat Christus kom doen het. Want ons weet, jy kry ook jy kry twee tipe maniere van berou. Jy kry die gelowige berou, die regte berou, die berou tot die lewe, maar jy kry ook die berou tot die dood. Jy kry die berou van Judas. Judas, hy het berou gehad dat hy Jesus so uitverkoop het. Maar wat het daar gebeur? Hy het nie geglo in Christus nie. Hy het nie Christus omhels nie. So die enigste manier vir ware nederigheid, ware berou, is wanneer ons kyk na die nederigheid van die Seun van God, wanneer ons daardie nederigheid raak sien. Hy het die nederigste plek ingeneem wat enige iemand nog kon inneem. Hy self wat God is, het mens geword. Dit is die nederigste plek wat enige iemand kan ooit inneem. Jesus, ware God uit ware God. Filippense 2 vers 6 sê, hy wat in die gestalte van God was, Jesus, het dit geen roof geag om aan God gelyk te wees nie. So terwyl hy hier gelewe het, wou hy nie gryp na sy godheid om sy lyding vry te spring nie. Hy het gesê, ek is hier om my mense te red, en hy het hierdie nederige gestalte aangeneem. Hy het die vlees aangeneem, alhoewel hy God self is. Vers 7 van Filippense 2 sê verder, maar hy het homself ontledig deur die gestalte van 'n diensknegt aan te neem en aan die mense gelyk geword. En in die gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe. Ja, die dood van die kruis. Daarom het God hom ook uitermate verhoog en hom 'n naam gegee wat bo elke naam is. Hy is verhoog sodat, en luister na vers 10 van Filippense 2, hoekom is hy verhoog? Sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie. Elke knie sal buig. Wat is 'n knie? Wie is dit almal wat hulle knie gaan buig? Ons weet dis gelowiges, maar hoor gou mooi wat sê hierdie vers verder. Sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie van die wat in die hemel en die wat op die aarde en die wat onder die aarde is. Elke wese, engele, demone, gelowiges, ongelowiges, sal hulle knie buig. Jesus is verhoog, hy regeer. Hy is verhoog sodat alle wesens voor hom op die oordeelsdag sal buig en erken dat hy die koning van die konings is. En elke tong sou bely dat Jesus Christus die Here is tot heerlikheid van God die Vader. So sluit Filippense 2 vers 11 uit. Maar die goeie nuus is, en hierdie is nogal belangrik, want as mens daar by Filippense sou stil staan, is dit nie regtig troos nie. Want dit beteken dat almal dan hulle knie sal buig, almal sal verneder wees, en ons weet dit gaan gebeur, maar die goeie nuus is, dat sondaar mense nou verneder, in tyd, nou verneder kan word. Sondaar mense word nou verneder, soos hulle sonde besef, en hulle behoefte besef aan 'n verlosser.
En soos hulle dan daardie verlosser bely. So as jy Jesus bely, as ek het net hom nodig, dan sê dit jy het jouself verneder. Dan is daardie gebeurtenis op die oordeelsdag is nie vir jou hierdie skrikwekkende gebeurtenis nie. Dan sien jy uit, want jy wil jou knie buig, en jy wil dit nie buig in rebellie nie, jy wil dit buig in gehoorsaamheid en in liefde. Daarom wat Romeine 10 vers 9 sê, en dit praat met ons nou, as jy met jou mond die Here Jesus bely, en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Want jy is nou verneder, en jy sal verhoog word. Dis troos. Jesus het homself verneder, sodat ons nou verneder kan word, ons eie sonde besef, ons eie boosheid besef, sodat ons hom kan bely. En dan is ons verhoog. Die wat eerste is, sal laaste wees, maar die wat laaste is, sal eerste wees. Want elkeen wat homself verhoog, sal verneder word. En wat homself verneder, sal verhoog word. Kom ons bid saam.